Ontleding van die enkelvoudige sin. Wat is 'n enkelvoudige sin? Dit is 'n sin wat uit 'n onderwerp, gesegde en soms 'n voorwerp ook bestaan. 'N enkelvoudige sin bestaan uit 'n onderwerp, 'n voorwerp en 'n gesegde. Die onderwerp. Wie doen dit? Robert skop die bal. Robert is die een wat dit doen. Dus is Robert die onderwerp in hierdie sin. Die voorwerp. 'N voorwerp van 'n sin kan bepaal word deur te vra wat of aan wie. Robert skop die bal. Wat skop Robert of aan wie doen Robert dit? Dit is die bal. Die bal is die voorwerp in hierdie sin. Die gesegde. Dit is die werkwoord in die sin. Robert skop die bal. Wat is die werkie wat hy daar doen? Skop. Skop is dus die gesegde in hierdie sin. Kom ons oefen 'n paar. Pa sny die gras. Die onderwerp is pa. Die voorwerp is die gras. En die gesegde is sny. Die eiers word deur ma gebak. Die onderwerp is ma. Voorwerp die eiers. En die gesegde is word gebak. Identifiseer die onderwerp, voorwerp en gesegde in die volgende sin. Die hond het my gebyt. Die onderwerp is die hond. Voorwerp my. Gesegde het gebyt. Hy sing. Onderwerp is hy. Die gesegde is sing. Hierdie sin het nie 'n voorwerp nie. Gebruik ook die studiegids in jou hulplaer om jou verder te help.